Donderdag 19 September. Afhaal en begrawe. Kom ons sluit ons oë. Onse Hemelse Vader, vandag gaan ons kyk na Jesus se begrafnis. Sal U asseblief die woorde vir ons seën, vul ons harte met U Gees, sodat ons U wil kan verstaan. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Lees gerus Markus 15 vanaf vers 42 tot 47. Die vraag: waarom is Josef van Arimatea se ingryping so noemenswaardig? Siende dat Jesus se disippels skoonveld was? Na afloop van Jesus se dramatiese dood, volg meer gewone dinge wat gedoen moet word. Ten eerste, die feit dat die persoon begrawe moet word. 'N aantal aspekte van die gebeure wat op Jesus se dood volg, is geestelik gesproke hartroerend, terwyl ander histories gesproke van groot belang is. Hier het ons Josef van Arimatea se eerste en laaste verskyning in Markus. Hy was 'n gesiene lid van die Sanhedrin, iemand wat in Jerusalem se elitekringe beweeg het. As 'n ryk en gerespekteerde persoon het hy die goewerneur se guns geniet. Dit verklaar waarom hy gewaag het om Pilatus te nader en vir Jesus se liggaam te vra. Dit is besonder roerend dat 'n raadslid by Jesus se begrafnisreëlings betrokke was. Waar was sy disippels terwyl dit gebeur het? 'N uiters belangrike geskiedkundige feit is die bevestiging dat Jesus inderdaad dood was. In Markus 15 vers 43 vra Josef vir Jesus se liggaam. Pilatus was verbaas om te hoor dat Jesus alreeds dood was. Vers 44. En laat roep toe die Romeinse soldate wag en bevel van die kruisiging om te vra of dit wel so is. Die soldate hoofman het dit bevestig. Waarom is dit so geweldig belangrik? Neem in ag dat in die 18de en die 19de eeu historiese figure beweer het dat Jesus bloot flou geraak het aan die kruis. Hy was kwansys nooit dood nie, maar slegs in 'n beswyming en het weer in die graf sy bewussyn herwin. Die centurion se getuienis vir die Romeinse goewerneur weerlê hierdie bewering. Die Romeine het immers geweet hoe om mense tereg te stel. Josef van Arimatea het 'n linnekleed saamgeneem om Jesus mee toe te draai, waarna sy liggaam in 'n graf wat uit 'n rotswand gekap is, neergelê is. Dit was groot genoeg om in rond te beweeg. Hoofstuk 16 vers 5. Dit was nie net Johannes, ag Josef van Arimatea, wat die graf gesien het nie. Die evangelieskrywer noem ook dat die twee vroue daar was, Maria Magdalena, as ook Maria, die moeder van Josef. Hierdie vroue tesame met Salome het tydens die kruisiging op 'n afstand gestaan en toekyk. Al drie die vroue sou op die sonoggend die graf besoek met die bedoeling om Jesus te balsem. Ons lees daarvan Markus 16 vers 1. Waarom verwys die evangelieskrywer na hierdie drie vroue? Omdat dit hulle is wat op die leë graf
in Markus 16 afgekom en derhalwe getuies van Jesus se opstanding word. Hoe ironies dat Jesus se volgelinge steeds skoonveld is, terwyl 'n lid van die Sanhedrin, 'n lid van die einste instelling wat Jesus ter dood laat veroordeel het, as die held van hierdie verhaal na vore tree. Die vraag aan ons word gestel: hoe keer 'n mens as gelowige dat jy nie op kritieke oomblikke in jou wandel met Christus ook skoonveld verdwyn nie? Tot sover.